Jou daaglikse CLF inspirasie. Alles kom van God. Toe die jong man dit hoor, het hy bedruk weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Matteus 19 vers 22. Eendag het daar 'n jong man na Jesus toe gekom en gevra wat hy moet doen om die ewige lewe te verkry. Jesus het hom liefgekry en hom geantwoord dat hy God se gebooie moet gehoorsaam. Op sy beurt antwoord die man dat hy dit alles nakom. Jesus het geweet dat hy baie ryk was en sê toe vir hom dat hy al sy besittings moet gaan verkoop en dit vir die armes gee. Hierdie ryk jong man was te lief vir sy besittings. Daarom was hy nie bereid om dit weg te gee nie. Ons moet onthou dat alles wat ons het van God afkom. Ons mag nie so lief vir ons besittings wees dat ons van God vergeet nie. Jesus sê ons skatte moet in die hemel wees. Gee altyd iets vir die armes, dan sal jou skat in die hemel wees. Onthou ook dat die Here die belangrikste in jou lewe moet wees. Kom ons bid saam. Here, help my dat aardse dinge nooit vir my belangriker as U sal wees nie. Amen.